Goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here. Hoe gaan dit met julle boetas, sissa? Gaan dit goed? Man, kom ek en jy sê dankie vir die Here. Weer eens as ons buitekant gaan hierdie wonderlike sonskyndag, 'n dag wat die Here vir ons verhelder met sy lig. Ag man, is ons nie bevoorreg nie. Maar kom ons maak oogies toe. Here, baie baie dankie. Dankie vir hierdie wonderlike dag. Dankie vir die voorreg, Here, om saam met my boetie en sussie vandag weer om die tafel te kan wees, meer van die woord te kan ontvang, te verdiep in die woord, te kan luister na u roepstem, Here, om u te kan loof en u te kan prys en u te kan eer, Here. Dis 'n voorreg wat ons het, Here. Seën ons deur hierdie dag. Ek bid dit in Koning Jesus. Nou my boetie en my sussa, weet jy presies wie is jou vader? Dis die vraag wat ek vandag wil vra. Weet jy wie is jou vader? Ja, ons het aardse vaders, die van ons wat nie meer het nie, wat oorlede is, het jy vergeet jy het 'n hemelse Vader. Onse Vader wat in die hemel is. Onse Vader wat in die, hy sê vir ons, hy is ons Vader. Is hy jou Vader, wil ek vir jou vra. Maar kom, ek en jy kyk wat sê Romeine 8, daarvan vers 16. Hy sê, die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Vers 16. Hoor mooi, die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Vers 17 sê, en as ons kinders is, dan is ons ook erfgename van God. Halleluja. Ek wil vandag weer vir jou vra, wie is jou Vader? Kan jy vandag erken dat Koning Jesus is jou Vader? Kan jy vandag sê, Here, onse Vader wat in die hemel is, my Vader wat in die hemel is, kan jy dit te sê? Kan jy dit bely? Kan jy sê dat my Vader my saligmaker en my verlosser is? Kan jy sê dat my Vader, ek het deel van hom, want is sy gees wat in my is, en is my gees wat in syne is. Want die woord sê in vers 16, hy sê, want die gees, wie se gees? God se gees getuig self saam met my en jou gees, dat ons sy kinders is. Halleluja! Is jy opgewonde om te sê, maar my Vader is my Koning Jesus? Is jy opgewonde om te sê dat ek 'n kind van God is? Is jy opgewonde om te sê ek is 'n mede-erfgenaam van Koning Jesus? Kan jy dit vandag getuig, my boetie en my sussa? Dis net 'n vraag wat ek ons moet vra. En weet wat, ek kan hom nie eens vir jou beantwoord nie. Dis 'n antwoord wat jy self moet gee. Is 'n antwoord wat jy moet gaan sit en sê, weet Here, ek wil vandag sê, U is my Vader. U is my Almagtige. U is my Skepper van die heelal. U is, U was en sal altyd wees. Kan jy vandag sê, Here, Johannes 1:1 sê, in die begin was die woord was by God en die woord is God. Want as jy gaan sê, die woord is God en jy glo dit, is hy jou Vader? Die woord sê ook verder vir my en vir jou, almal wat sal getuig, almal wat sal bely dat Christus Jesus opgestaan het en hy sy Vader is, hy kan 'n kind van God genoem word. Kan jy dit doen? Here, ek wil vir U dankie sê. Here, ek kan net opgewonde raak. Here, is kort, is kragtig, want daar is eintlik niks wat ons kan sê nie. Ons moet bely dat U is ons Vader. Want Here, is so volgens die woord, volgens Romeine 8 vers 16, wat sê, die Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van U is. Daarom is U ons Vader, Here. Daarom wil ons arms omhoog en sê, Lord, we want to worship you, because you are the King of Kings, the Lord of Lords, and your name is Jesus, Jesus, Jesus. U is my Vader, en ek bely dit vandag in die naam van Koning Jesus. Here, seën ons deur hierdie dag. Seën ons in oorvloed, Here. Beskerm ons, Here. Ek bid dit in die almagtige naam van Koning Jesus. Amen en amen. Boetas, is daar net 'n vragie? Is Jesus jou Vader? Ek lief julle baie.